Francois Botha, die Wit Buffel is in die Kaap. Francois, kan jy net vir ons sê, wat kom doen jy in die Kaap? Klein bietjie bezigheid en dan R&R, dan relax. En dan weer terug op die pad en, om te begin oefen vir Sunny Bowling. Ek verstaan, daar is 'n moontlikheid dat die geveg in die Kaap gaan wees. Dis 'n groot moontlikheid, dis reg. En ek weet dat Sunny Bowl het groot support hier so in die Kaap, maar ek moet julle sê, as julle nou moet begin kies, moet julle nou al begin die Wit Buffel kies. Gaan jy weer so stadig begin as voorheen? Nee, hierdie keer spring ek, eerste ronde spring ek op hom en ek haal hom uit so vinnig moontlik. Frans, baie dankie. Dankie.